Welkom, studente. Vandag gaan ons die ontdekking van dokumente ondersoek, 'n fundamentele proses in siviele litigasie in Suid-Afrika. Hierdie proses verseker billikheid, deursigtigheid en gelyke toegang tot bewyse tussen partye betrokke by 'n dispuut. Die Uniform Hofreëls, veral Reël 35, reguleer die proses van openbaarmaking in siviele sake. Hierdie reëls bepaal dat sodra 'n saak tot die stadium gevorder het waar pleitstukke uitgeruil is, die partye alle dokumente in hul besit moet openbaar wat relevant is tot die geskilpunte. Ontdekking is van toepassing tot 'n wye reeks dokumente, insluitend skriftelike korrespondensie, kontrakte, verslae, finansiële state of enige dokument wat die uitslag van die saak kan beïnvloed. Partye moet beide dokumente openbaar wat hul saak ondersteun en die wat dit kan benadeel, relevante maar nadelige bewyse. Byvoorbeeld, in 'n kontrakbreeksaak moet die eiser kontrakte, korrespondensie en enige dokumente met betrekking tot die beweerde kontrakbreek openbaar, selfs al kan dit hul posisie verswak. Die proses begin met 'n kennisgewing van ontdekking, waarin een party die ander versoek om 'n lys van dokumente te verskaf waarop hulle van voorneme is om staat te maak. Die versoekende party is geregtig om hierdie dokumente te inspekteer, mits dit relevant is tot die kwessies in die saak. Indien 'n party versuim om voldoen aan 'n versoek om ontdekking, kan die ander partye aansoek by die hof vir 'n bevel wat nakoming afdwing. Nie-nakoming kan lei tot 'n hofuitspraak dat die nie-nakomende party die reg verloor om tydens die verhoor op daardie dokumente staat te maak. Sekere dokumente mag van ontdekking weerhou word indien hulle beskerm word deur wetlike voorreg, kommunikasie tussen prokureur en kliënt of onder ander wetlike beskerming val. Die party wat die dokument weerhou, moet egter die voorreg beweer en die gronde vir die nie-openbaarmaking daarvan verduidelik. Ten slotte, die openbaarmaking van dokumente is 'n kernbeginsel van siviele litigasie in Suid-Afrika. Dit verseker dat beide partye toegang het tot relevante bewyse wat billikheid, verantwoordbaarheid en regsdeursigtigheid bevorder. Onthou, voldoening aan openbaarmakingsreëls versterk die saak, terwyl versuim om dit openbaar te maak ernstige regsgevolge kan hê.